Lukas 24 vers 1. Die sonndagmôre baie vroeg het die vrou na die graf toe gegaan met die reukolie wat hulle regmaak het. Daar kry hulle die klip weggerol van die ingang van die graf af. En toe hulle ingaan, het hulle nie die liggaam van die Here Jesus gekry nie. Hulle het nie geweet wat om daarvan te dink nie. En meteen staan daar by hulle twee manne met blink klere aan. Die vrou het groot geskrik met hulle gesig na die grond toe gebuig. Toe sê die manne vir hulle, waarom soek julle die lewende by die dooies? Hy is nie hier nie. Hy is uit die dood opgewek. Lukas, die briefskrywer, herinner ons dat tussen optimisme en hoop lê daar 'n hele wêreld. Al verwar ons dikwels die twee. Optimisme het te doen met ons geaardheid. En sommige mense sien makliker die ligkant, die silwer rand eerder as die donker wolk. Maar te veel optimisme kan ons verblind en ons ligsinnig en oppervlakkig maak. Draers van 'n goedkoop troos. Met hoop het optimisme weinig gemeen. Hoop is nie iets wat ons in ons het nie. Dit kom van buite. Dit lê nie aan ons geaardheid nie en dit vloei ook nie uit ons anders kyk nie. Hoop word aan ons gegee. Ons ontvang dit. Dit kom oor ons. Dit word ons geskenk. Ons word verras deur hoop, oorbluf en opgewek. Daar's oomblikke van finaliteit wat 'n positiewe denke nie verder help nie. Ons kom eenvoudig te staan voor toe deure, en klipmure en toe grafte. Dan kos dit iets om te gebeur. Iets niets. Iemand wat die klip wegrol. Boodskappers wat sê, ons hoef nie te vrees nie. Bevreesde vroue wat bevestig, dit is waar. Dit kos 'n vreemde tyding wat in die hart van geen mens opkom nie, wat alle verstand te bowe gaan. 'N Nuwe begin, soos lewe uit die dood.